Handelinge 11 vers 1 tot 18. Petrus verantwoord hom voor die gemeente waarom hy Kornelius gedoop het. En die apostels en die broeders wat in Judea was, het gehoor dat die heidene ook die woord van God aangeneem het. En toe Petrus opgaan na Jerusalem, het die wat uit die besnydenis was met hom getwis en gesê: By onbesnede manne het jy in die huis gegaan en saam met hulle geëet. En Petrus het begin en vir hulle die loop van die saak uiteengesit en gesê: Ek was in die stad Joppe in die gebed, en in die verrukking van sinne het ek 'n gesig gesien, 'n voorwerp het uit die hemel neergedaal soos 'n groot laken, wat aan die vier hoeke uit die hemel neergelaat word, en dit het tot by my gekom. En toe ek die oë daarop hou en het waarneem, sien ek die viervoetige diere van die aarde en die wilde en die kruipende diere en die voëls van die hemel. En ek hoor 'n stem vir my sê: Staan op, Petrus, slag en eet. Maar ek antwoord: Nooit nie, Here, want niks onheiligs of onreins het ooit in my mond ingegaan nie. En die stem het die tweede keer vir my uit die hemel geantwoord: Wat God rein gemaak het, mag jy nie onheilig ag nie. En dit het driemaal gebeur en alles is weer opgetrek in die hemel. En dadelik staan daar drie manne voor die huis waarin ek was, wat van Caesarea na my gestuur was. En die Gees het vir my gesê dat ek saam met hulle moes gaan sonder om te twyfel. En saam met my het ook hierdie 6 broeders gegaan. En ons het in die huis van die man ingegaan. En hy het ons vertel hoe hy die engel in sy huis sien staan het en vir hom sê: Stuur manne na Joppe en laat vir Simon haal, wat ook Petrus genoem word. Hy sal woorde tot jou spreek, waardeur jy jou hele huis gered sal word. En toe ek begin spreek, het die Heilige Gees op hulle geval, soos ook op ons in die begin. En ek het die woord van die Here onthou, hoe hy gesê het: Johannes het met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. As God dan aan hulle dieselfde gawe gegee het, soos aan ons, wat in die Here Jesus Christus glo, wie was ek dan, dat ek God sou verhinder? En toe hulle dit hoor, het hulle geswyg en God verheerlik en gesê: So het God dan ook aan die heidene die bekering tot die lewe geskenk.